Jy sien, ek het 'n klomp admin werk om te doen. Maar toe ewe skielik let ek op dat hier roes is op hierdie vensterrame. Weird. Jy moet sulke goed oplet as jy met admin werk doen. Gister, ek het admin werk gedoen gister. Ek het uitdruklik gaan sit agter my rekenaar en ek het gedoen. Maar nee, daar was nog om te doen. Maar toe ewe skielik toe sien ek wat daai fonteintjie het 'n bietjie aandag nodig. En ja, yes, ek let sulke goeders baie maklik op as ek daai admin moet doen, soos die bome wat weer gesnoei moet word. Ag, net gewone onkruid uittrek. En dit is hoekom ek iemand nodig het om my te help met admin. Die boek Who Not How, ek weet nie of julle hom gelees het nie. Uitstekende boek. Benjamin Hardy het hom geskryf en dit was ja, ja, daar's Dr. Benjamin Hardy. Ek kan nie onthou die ander se naam nie. Wat basies gaan daaroor dat jy hoef nie alles self te doen nie. Salomo het mos nou nie self sy koninkryk gebou nie, jy weet. Hy het mense gehad wat hom gehelp het. So surround yourself with people with more knowledge or more passion for the stuff wat jy nie wil doen nie, jy weet. Mense het 'n passie vir hierdie admin ding. Ek verstaan nie hoekom nie. Ek het meer 'n passie vir rame verf as admin. Even toilet skoonmaak. Okay. In elk geval die boek, Who Not How. Dit sê basies vir jou, okay, so kry mense om die goed te doen wat hulle van hou wat jy nie van doen nie. Betaal hulle daarvoor. En nou kom ek terug na my vriendin ding toe, né? Dan maak dit jou vry om ander dinge te pursue, soos rameverf of iets anders te doen om 'n groter inkomste weer te kan genereer op ergens, jy weet, ek meen as jy nie vas hoef te sit met daai klein niggly bits nie, jou rekeningkunde werk en die filing en die, ag, whatever. Kry iemand om dit te doen, betaal hulle. Jy dink dalk, ja, jy het te geld. Ek glo vir my, ek voel ook, ja, jy weet, dinge is baie keer tight. Is nie dat daar genoeg geld is vir freaking alles en alles nie. Maar ek glo deur dit te doen, seën ek in iemand anders se lewe in en hulle seën in my lewe, jy weet. Daar's 'n regverdige handelwissel daarso wat plaasvind. Maar vir my gaan dit oor om my vry te maak om iets anders te kan doen weer op jou einde van die dag, né? As jy te sê dis net tuinwerkies en plaaswerkies en dingetjies nie. Alhoewel daar baie is. Maar ek kan ook gaan navorsing doen op nog 'n inkomste stroom of ek kan werk aan nog 'n boek, né? Daar elke uur wat ek kan vrykoop van en dis regtig toil daai, jy weet, dit is daai admin goed. Dis vir my toil. Hoe meer ek daarvan kan terugkoop en my besigheid gaan nog steeds vorentoe. In fact, my besigheid kan beter vorentoe gaan, want ek hoef nie tyd en aandag te gee aan daai goedjies nie. Ek kan konsentreer op dit wat ek goed is in, jy weet, ek kan die karre gaan soek. Die mense gaan sien, die karre regkry. Dis nou met die Conocor en met die boeke. In steede daarvan dat ek die O, ek soek actually iemand wat my kan help met die bemarking van die boeke. As 'n groot asseblief. As jy weet van iemand wat so aard doen, ek weet nie regtig hoe om dit te benader daai nie. Maar ons self moenie vassit met die boek verkoop nie. Ek is 'n skrywer en dit is hoekom die meeste skrywers, dink ek, sukkel om vorentoe te gaan. As hulle is nie verkoopsmense ook nie. Alhoewel ek het sales gedoen, maar ek wil nie vassit daarmee nie. Verstaan? Ek wil fokus op dit wat lekker is vir my, my hart, my passie uit lewe op papier met die navorsing wat ek doen in die ek wil nou sê openbarings wat 'n mens baie keer kry, jy weet, ek kry baie keer op die hoogste plekke op 'n openbarings in die stort van die bad, aan die bad. Ja, yes, dan sê ek, "Bokka, luister gou hier." Nou weet Ilse, wag, hier kom nou weer 'n ding. Ek weet nie waar die video, o, die video het begin by admin, hè. Ja, so ek werk aan om 'n admin persoon te kry en iemand wat my kan help met die boekverkope. Ja, laat weet my asseblief as jy iemand kry, man, anders gaan ek baie lank tyd aan hierdie rame moet spandeer daagliks, elke dag. Pragtige dag vir julle.